Dag sê boere, vandag praat ons oor stres. Stres word veroorsaak deur vervoer van diere, deur hitte, verkeerde hantering. Wat veroorsaak stres? Dit onderdruk die immuunstelsel. Nou kan jy self uitwerk wanneer om die diere te immuniseer, in te ent, voordat hierdie situasies ontstaan. Dit veroorsaak ook verdonkering van die spiere met slagting, omdat die pH nie laag genoeg val. Kyk mooi na jou diere, vermy hierdie situasies. Lekker boer!